Ek is Jason van GWK se IMS afdeling en ek wil 'n paar voorseisoen wenke met julle deel van hoe om 'n onegale lasry te voorkom en wat jou baie tyd en moeite kan spaar. Hier is ons byvoorbeeld 16 cm uit op ons lasry. Die ideaal is om jou lasry presies dieselfde te kry as wat jou ryspassering is. Waar dit spesifieke invloed kan hê, is as jou stropertafel se rye verskil van jou planter sin. Soos byvoorbeeld hierso het ons 'n 8 ry planter en as jou stropertafel 'n 12 ry is, dan as jy onegale lasrye het, gaan dit 'n effek hê op jou stroper. My aanbeveling sal wees om by die basics te begin. Jou Starfire receiver tel SF sein op en die skerm gebruik hierdie SF sein om vir die trekker se autotrek stelsel te sê presies waar hy moet ry. Die receiver se TCM of terrain compensation module gebruik die grade helling van die trekker teenoor die reguit lyn wat die receiver af grond toe trek om daarvolgens aanpassings te maak en die trekker nog steeds op sy gidslyn te hou. Verder word afmetings en opstellings op die skerm gedoen sodat die Green Star stelsel presies weet waar die implement plant en of hy kan draai agter die trekker of nie. Begin om met die trekker se autotrek op 'n AB-lyn en land te ry waar die spoor van die trekker en die planter duidelik sigbaar is. Sak die plant op so 3 meter en lig hom dan weer op. Draai die trekker om en kom op dieselfde spoor terug met die autotrek aan. Sak die planter weer na by die vorige plek waar hy hom gesak het en stop dan en evalueer die spore. As die trekker nie presies op sy eie spoor terugkom nie, moet die TCM gekalibreer word. As die trekker op sy eie spoor terugkom, maar die planter loop van sy spoor af, is daar 'n afwyking na 'n kant toe op die planter se raamwerk. Dan stel ek voor dat jy begin by die hakpunt en kyk of daar enige afwykings of buigings op die raamwerk is. As albei die trekker en die planter presies op hulle eie spoor terugkom, maar die planter karretjies se merke verskil van die vorige spoor, is die karretjies nie presies reg gespasieer op die planter se raamwerk nie. Die afmetings op die skerm van waar die receiver op die trekker geposisioneer is en die afmetings van die implement tot waar dit fisies plant, is belangrik vir waar die skerm inkleur waar hy gewerk het. Maak seker dat daar nie per ongeluk afwykings na links of regs ingelees is op die receiver of die implement. Wanneer jy in die ronde werk, is die implement afmetings tot by die werkpunt baie belangrik, omdat die implement in reguit lyne agter die trekker beweeg, al beweeg ons in 'n sirkel. Deur hierdie basiese stappe te volg, kan dit jou help om baie meer effektief te werk. As jy enige verdere bystand nodig het, is jy welkom om ons IMS span by GWK Meganisasie te kontak.